Koffie. Die mense op ons Facebook Live kan natuurlik al die mooi pakkies koffie en die mooi koppies sien. Die van julle op die radio gaan nou op Rand se Insta Facebook. Val ek nou my woorde, Facebook of En op die website. Hulle website self moet gaan kyk waar jy ook die koffie dan natuurlik kan koop. Welkom, Roan. Hallo, dankie. Vertel vir ons 'n bietjie wat gaan aan hier voor ons vir die mense wat nou nie kan sien nie. Okay, so ons het die gewone, as ek nou sê ons gewone en dis nou ons signature, dit is 'n in die middel smaak. Weet dat ons vir die wat vir die bietjie flouer koffie en vir die sterker koffie van hou cater. So hy het bietjie meer 'n donker chocolate smaak as wat hy die acidic smaak het wat baie van hierdie met die instant koffies het wat, weet ek, glad nie van hou nie. Dis ons op hierdie ene gekom het. Ons het baie getoets voor ons op hierdie een gekom het. Ons het oralste gery, al die mense wat die bone maak en roast tot ons op hierdie gekom het. So ons het regtig moeite gedoen. Die terugvoer sover is baie goed op dit. So ja, en ons het wou ook net ietsie gekry vir die algemene mens, jy weet, jy hoef nie al die Vir snaakse everyday, terme, ja, jy hoef nie al die snaakse terme te ken en So dis nie 'n dark roast of 'n Italian roast. Nee, dit is ons probeer nie daarvan gaan nie. As mens hier kyk op hierdie ene ook, dan ek sê vir jou medium roast, dark chocolate, bright and smooth, jy weet, want dit is hy's bietjie meer 'n dark chocolate, maar hy's regtig lekker. Veral as jy met die koffiebone kan kry en met 'n plunger is hy ook redelik, kom sy smaak mooi. So hy's lekker vir die koffie fanatics, maar ook vir die mense wat net elke dag wil koffie drink. Ja, ons het al vir 'n paar mense wat nou wat sê hulle is koffie snobs, het ons al gegee en die terugvoering is regtig goed al. Jong, ek het vir jou baie goeie koffie snob wat September vir ons kom kuier, so ek sal dan vir jou goeie terugvoer Dis kry. reg, ons winkel is dan oop in Saldanha by die nuwe mall. Maar kan maar kom. My stiefma, hulle bly in Ierland. Sy drink daar's 'n paar groot handelsmerke wat sy sê drink sy nie, want dit is net flou water. Sy drink net sekere koffie. Anders los sy dit eerder net. Sy sê jy drink nie slegte koffie nie en mense wat suiker in koffie gooi, drink slegte koffie. Dit is Ja, hierdie blijkbaar glad nie. Daar's ons ek persoonlik gooi nie 'n druppel suiker nie, nie sweetener nie, niks. Net soos hy daar is. Hulle sê as dit goeie koffie is, dan gooi mens nie suiker in nie. Ja nee, dis presies hoekom ons hierdie gekry het, want ek kan nie instant koffie drink. Ek kan nie, dit kan nie in my lyf nie. Dis hoekom hierdie, ek is mal oor dit. Ek drink dit elke dag, my eie koffie. Dis regtig baie lekker. Die stigter van In en Om het ook, sy het vir ons gesê mense weet dit nie, maar instant koffie gee vir jou reflux. Ja ja. So sy kan ook glad nie. Dis een van die redes hoekom ek dit gebruik jy het. kan glad nie. Ons kan instant koffie offer, maar ons wil nie, want dis nie Ja, jy gee nie vir jou kliënte iets wat jy nie self wil drink nie. Nee, glad nie. So dit kom dit by die hot chocolates is dit ook so. Dit is regtig daai oudtydse dik romerige hot chocolate wat lekker is. Jy weet, veral nou dat dit meer begin winter toe gaan. Maar selfs as jy dit, jy weet, half beker melk en dan 'n bietjie koue melk by, dis regtig baie lekker. Dink my kinders gaan my die huis uit drink, dit is vir hulle gee. 100%. En dan het ons die capsules ook. Ons het saam met die bone verkoop ons ook die wat klaar in die filter en in die plunger. So as jy net 'n bonemasjien het nie, dis ons Saldanha brew, is die gewone een. Dan het ons die Jacobs Baai brew wat die decaf is. Hulle kom in dieselfde bone, die filter en plunger en dan het ons ook die capsules. Is dit die capsules wat nou pas in die Nespresso masjien of is dit die groter capsules? Nee, hy is pas in Nespresso. Hy is Nespresso masjien compatible. Hulle is biodegradable ook. Dis ook in die Saldanha brew en in die decaf en die Jacobs Baai brew. So jy kan dit basies in enige formaat wat jy dit drink, is die opsies daar. Want ek weet van die koffiemasjiene maak hulle mos snaaks, dan is hulle nou 'n bietjie van 'n groter pot, maar solank in die Nespresso masjiene pas. Yes, so kyk, want daai die ander opsie was daar, maar dit is baie kleiner. Ja, jy limit jou mark op die einde van die dag. So Roan, jy het vir my vertel hoekom die naam Ocean Breeze? Kyk, die naam Ocean Breeze was daar gewees nog voor ons met die koffie begin het. Seker al dis miskien maklik 2 jaar dat ons 'n besigheid gehad het met daai naam. Daar was 'n ander besigheid wat ons probeer, maar die tyd gewys om dit te doen was nie reg nie. En toe ek nou met die koffie idee kom, dis die besigheid klaar geregistreer in Ocean Breeze en dit het net uitgewerk soos dit moet. It was just meant to be. It was meant to be. Dis amazing. Ja, dis hoekom ons het seker hoekom ons die terugvoering kry wat ons kry op al die produkte. Julle was ook nie oorhaastig nie. Nee, glad nie, glad nie. Hierdie is, ek dink was amper 2 maande gewees dat ons gaan toets het en ons het weet die mense wat die bone roast en ons het gaan toets en al hulle flavors en ons wou ook die regte mense kry wat dit doen. Die mense wat ons gekry het, is ons hulle vibe. Hulle praat soos ons. Hulle het nie, dit is alles het net uitgewerk. Dis mense wat nog omgee oor kliënte, nie net mense wat nog koffiebone wil verkoop aan jou nie. En dis wat dit is, meeste van al het hulle begin met die regte intensies. Jy weet, hulle gaan, dit word corporate, jy weet. Word En ons baie wil vinnig corporate. Ons hele vibe is Weskus. Kyk, jy kan enige plek in die land kan jy koop online, jy weet, koerier, laai af waar ook al. Maar ja, ons vibe is Weskus, Weskus dorpies, local, jy weet, cater vir mense wat nie oor die algemeen ordentlike koffie kan, jy weet, net kan kry op hulle Ja, agterstoep. of party mense wil ordentlike koffie drink, maar hulle wil nie sterk koffie drink. Dis 'n groot een en baie mense dink omdat jy die bone het, dis altyd te sterk koffie, wat dit nie is nie. Ja, nee. Jy kry ons maar mense of ander plekke verkoop dit nie noodwendig. So hierdie is regtig, hy het nie daai acidic smaak wat sterk koffie sê wat ek glad nie Sien jy van hou probleem om nie. te vasplak. Yes, hierdie is regtig soos jy wil nog een hê, jy weet. So probeer maar net die decaf naam en dan nie te veel kafeïne. Jy weet, as jy twee koppies na mekaar. Pap opdrink in een dag. Ja. Nee, dis die probleem met dit. Jy wil ek moet ek myself weet bietjie terughou. Ja. Dit is so. En dan het jy vir 'n goeie nuus ook, behalwe dat jy afslag vir die hele wêreld het. Ja, huidiglik op ons website is daar 'n 20% afslag as standaard op die koffie en op die merchandise. Dis soos die bekers en daar soos sulke lepeltjies wat jy kry wat jy die filterkoffie byvoorbeeld en dan meng jy dit in 'n koppie. Jy weet, as jy nou regtig nou niks het om te doen, net jou lepeltjie. Maar van vandag af tot Vrydag het ons 'n coupon gemaak net vir die luisteraars. En die coupon code is groot 10. Alles is hoofletters, groot 10, en dan is dit nog 10% afslag bo. So hulle kry 30% af. Hulle kry 30% afslag. Maar dis net tot Vrydag. So Net tot die 20ste toe. Ja, julle moet vinnig maak en obviously net wel voorraad hou. Jy gaan nou nie Nee, voorraad is daar. Hulle kan koop as jy jy sal jou voorraad kry. Ja, nee, daar's definitief nie 'n limit op voorraad. Okay, cool. Ja, ons het seker gemaak van dit. Ons wou nie gebottleneck word nie. So ons kan 1000 pakkies kry in 24 uur. So, Oh, wow. Ja, nee, ons is voorberei Julle is op vir dit. dit. Ja. Dis goed, 100%. dis goed. Sê gou vir my, is daar enige interessante planne wat nou opkom vir julle? Ja, in Saldanha word daar nou 'n nuwe mall gebou met 'n Checkers en 'n Clicks, jy weet, 'n regte ordentlike, Ordentlike ja, dis mall. yes. En ons maak offisieel met ons 1 September met ons daai winkel oopmaak. So dan het ons 'n koffiewinkel waar mense eintlik na ons toe kan kom, jy weet, ordentlike koffie kry, die produk proe, kan dit daar koop ook of op online. So So 'n ja, regte coffee shop. Regte coffee shop. Ons is nou net nie op die sit en eet nie, daar gaan nie kos wees nie, maar dit gaan ja, chocolates, dit gaan nie koffies wees, dit gaan iced koffies wees. Jy weet, dit gaan die hele menu, as jy dit so wil sê, maar dit gaan alles. Hele drinks menu. Yes, jy kom in, ek soek 'n iced koffie, nee. Jy weet, die koffie jargon, soos jy dit so wil sê nie. Yes. Ja, 'n one-stop coffee shop. Yes, en as jy met die local mense, as hulle gereeld kom, jy, ons wil hulle name onthou, as hulle inloop by die deur met die koffie al klaar. Ja, Jy met die hand weet wat hulle uitgaan. wil hê, ja. Yes, ons is alles wat ons probeer is local en persoonlik en ons leer mense ken op die naam en dis ons hele Dis ding. ons dan maar die hart agter ons besigheid ook. Ons glo mense doen besigheid met mense. Hulle kom koop nie koffie by jou omdat jy Ocean Breeze is nie. Hulle kom koop dit by Roan. Dis presies hoekom ek Vir my al die gesig wat ook ons op die bly. prentjies sit. My Vir al gesig die- is daar. My partner in crime is daar ook. Jy weet, of as jy op ons WhatsApp, ag, Facebook ook gaan, jy sal sien ons gesig is daar, ons is mense. Hulle kruip nie weg vir die Ons is nie gemeenskap. Ja, ons kruip nie agter AI weg nie. AI is 'n goeie, AI is my maatjie. Ja, kyk, ons gebruik dit definitief. Jy kyk vir die bemarking gebruik ons dit, maar dis nie net wat ons wys nie. Ons wys als regte Dis regte persone. mense. Ons is eintlik mense, ja. Yes, Nee, net ons so. ek moet sê ons is stout, ons het vinnig op daai trend gespring met die Ja, nee, maar dit is karakters wat hulle so gemaak Ja, ons sê as jy op ons Facebook ook gaan, ons heel eerste post Is ook so 'n koffie, dis 'n bekertjie waarop so as jy by die night party so en wat ons met eie hand gemaak het. So ons het ook maar probeer kyk wat Ons kry moet die ons maar meeste. inpas met die trends. Anders word ons oud en ons word nie oud Ja, nie. ons kyk vir al die markte. So ons probeer, soos jy sê, van die goed wat ons, soos die pre-pack wat ons, die pour-over pakkies het. Jy weet, so mense wat gaan kamp of, jy weet, mense wat Daai goed is amazing en jy kry dit nie sommer in ons land nie. Ek weet Natasha, wat nou ons stigter is, hulle gaan baie Nederland toe met haar man, werk in Nederland. En dit is altyd vir haar, as hulle in die hotelle kom en daai koffies is daar, vat sy hulle. Ja, so so. dis ook met die capsules, ons kan hulle ook in die drie pakkies sit vir gastehuise en daai plekke. Ons kan ook die pre-packs, jy weet, kan ook, jy weet, as jy nou na 'n gastehuis of so iets en hulle sê, "Luister, ek soek ek soveel uit," jy weet, daar gaan altyd Daar kleinere pakkies. Yes, en ons kan sê, "Luister, okay, jy kry soveel, hier is jou prys," jy weet, ons kan sulke goedjies ook doen. Bietjie custom build. Ons het vooruit gedink ook vir dit, want baie gastehuise wil ook bietjie iets nuut hê, hulle wil ook local hê, hulle wil nie net noodwendig 'n jy weet, 'n groot markproduk daar Ja, hulle wil nie net 'n streamline ding daar sit nie. Alright, Roan, is daar nog iets wat jy vir die mense wil sê? Ja wel, koop, probeer, gee vir ons Gee feedback. feedback. Dit is belangrik om vir iemand feedback Yes, te ons gee. wil weet wat ons volgende brew is wat ons uitbring, wat ietsie sterker is, bietjie flouer, jy weet, dat ons weet. En dan het ons ook, al ons brews word agter dorpies genoem, so Saldanha brew, die Jacobsbaai brew wat die decaf is, en so ons moet die volgende een kry. Ons moet die volgende dorpie se naam. Helena, in en om Sint Helena. Dis reg, ons kan daai doen. Sodra ons weet wat dit is, dan praat ons. Nee, ons sal definitief. Alright, dankie, Roan. Ek gaan Awesome. sê eers baie vir die mense op die livestream Daar sê, goed gaan. en dan gaan ons gaan vir die mense op die radio liedjies speel sodat ons kan klaar praat hierso. Daar sê. Julle moet mooi loop en ek praat nou-nou weer met julle.